OK julle, hierdie is die 3 uur opdatering. Op hierdie stadium is daar nog niks nuuts wat ek vir julle kan deurgee nie. Ten minste aan die een kant is dit 'n redelike goeie ding. Wat ek wel kan sê wat dalk nie so goeie ding is nie, is die idee dat hulle dalk nou maar redelik sterk gaan saamgaan in die dagtyd, wat beteken dat ek dink dit kan dalk ook 'n ernstige of 'n redelike groot ernstige scenario wees. Maar mense, ja, nee, daar is niks nuuts nie. Dis 3 uur, ek glo ek sal nou maar weer dophou. As daar niks hier teen 4 uur se kant is nie, gaan ek nie 'n nuwe videoetjie maak nie. Ek sal dan eers sê nou maar weer 5 uur 'n videoetjie maak. Net om seker te maak, jy weet, laat daar is nie iets nuuts nie. Die hele idee is, ek hoop nou maar nie, ek wil nie hê mense moet môreoggend wakker word dalk en in goed in hulle ry of loop of whatever, wat eintlik onnodig is nie. Maar ja, so ja, dit is die goeie nuus, is dat daar niks nuuts is nie. Die slegte nuus, in my opinie, as die ouens dan nou wel aangaan, dink ek gaan hulle lekker in die dag aangaan. En ja, ek weet nie of dit altyd 'n goeie ding is nie. Want dit beteken maar goed soos werk en sulke goed gaan nie kan aangaan soos normaal nie. Dit het dalk te doen met die feit dat die government hulle dalk nie ernstig wou opneem en vir hulle gesê het basies, jy weet, dit is 'n normale werksdag. Julle gaan niks ontwrig nie. Jy weet dat dit is wat dit is. Ek wonder of dit nie maar nou sin speel op wat die ouens se planne is en hoe hulle dalk aangaan en hulle uitvoering daarmee gaan gepaard gaan nie. Maar ja, mense, vir die funksie van wat ek vanaand vir julle doen, glo ek nie, is dit, of ek wil nie sê ek glo nie, maar ek neem aan dis redelike goeie nuus. Daar is nou nog nie iets wat ontplof het of wat broei nie. So dit is die een kant wat 'n groot voordeel is, maar aan die ander kant, soos wat ek sê, jy weet, dit beteken dat hulle gaan, as hulle wel gaan aangaan, dan sal dit nou maar eers môreoggend wees. OK mense, ons praat dalk weer 5 uur. Bye.